Droomsindroom is hier. Hulle het hande gevat saam met Bernice West en dit was Toelaat. So 'n stukkie van Toelaat wat ons vir die mense gespeel het. Ja. Welkom julle, goeiemôre. Baie dankie. Baie goeiemôre. dankie. Ek is so bly julle is hier. Kyle, uiteindelik is jy nou klaar met die skool nou. Eintlik, ja, laas keer moes ek nog eksamen geskryf het en Ek toets onthou. geskryf het, so Ja. nou uiteindelik klaar, ja. Nou loop die dinge baie lekker. Net so vir interessantheid, Kirsten, julle het mense aanlyn gevra wie sal julle sê moet hierdie song saam met ons doen. En ek meen onomwonde het dit toe nou by Bernice uitgekom. Ja. Sy is nou nie hier nie, maar hoe dink jy het sy gevoel oor die aangeleentheid? Kyk, ons het al lekker met haar gesels oor die hele storie en eintlik baie goeie vriende met haar geraak deur die proses, maar sy dit was baie baie cool en dit het werklik so gebeur, want ons wou nou al baie lank 'n liedjie saam met haar gedoen het, maar toe ons haar gevra het bietjie op social media en die mense sê nee, ons moet met haar collab. Toe sê ek vir hoorie, die mense wil dit hê, so finally, ons kan, ek dink is 'n goeie tyd. En toe was ons al klaar reg om saam te werk en die song was so halfpad klaar geskryf, so sy het vinnig ingespring. Gaan ons verder en week later is die song uit. Dit was maar net daai stamp of approval wat julle nodig het. Ja. En haar unieke stem op het. Ek dink dit het song aan 'n klas gevat. Baie gelukkig met die musiekvideo, Kyle. Ek sien julle het lekker warm gekry daar. Jo. Nou vir die mense wat daardie video gesien het, dit was verskriklik koud, dit was indien nie warm nie. Maar daai truitjies het 'n mens warm gehou. Nee, die So, truitjies nie net koel gelyk nie, daarom warm Dit was gemaak. eintlik glad nie vir koel nie, dit was prakties. En dis al truitjies wat Bernice daar gehad het, so ons het maar saam aangegooi. Hoorie, en die liedjie, dit gaan ook maar oor liefde soos altyd, ten spyte van die tekortkominge en daai tipe van dinge. Ja, Ja, so ek eintlik maar. Soos in 'n verhouding, mens dink altyd die moeilikste ding is om iemand lief te hê of om iemand te vertrou, maar eintlik is die moeilikste ding, maar vat dit nou van 'n 19-jarige, is om iemand toe te laat om jou lief te hê. So dis eintlik die boodskap, ja. Ek wil nou net vra, jy weet wie die meeste insig wanneer dit by liefde kom tussen julle twee? Kyk, Wie wonder die meeste, wie weet die meeste? Ek het nog dieselfde girlfriend my hele lewe lank. So ek weet nie veel nie, maar ek dink ons figure dit ook maar net uit en ek dink liefde is nie iets wat jy ooit moet forceer nie. Dis 'n baie mooi ding en ons try altyd in ons songs dit verduidelik. So ek sal die kykers bietjie aanraai om te gaan lees na die lirieke. Ons het baie moeite ingesit in dit. En natuurlik ons skryf ook alles self. So kan bietjie ons perspektief hoor en 'n 19 en 'n 26-jarige se perspektief hoor. So het die liedjie toe nou vir julle 'n ander spin gekry toe Bernice bykom, jy weet, het sy 'n bietjie verander of het sy net ingeval en gesê ek love ook en laat ons hom doen? Ja, hy definitief, ons het hom redelik klaar geskryf gehad. So ons het hom hierdie kan of hierdie final song gevat en self daar in ons home studiootjie op die rekenaar, nie actual studio. Maar daar gebou. Dis En toe julle studio. Ja, dis waar alles gebore is. En ons toe kon ek dit vir haar speel en toe het ek nog haar stem gaan daar hoog falsetto gesing en vir haar sê ek hoor hierdie harmonies. Ek kort net nog so 'n bietjie van 'n tweede versie. Toe het sy vinnig ingespring en sy het eintlik niks gaan verander nie. Sy het dit gehou net so. Sy het dit gelove, maar net haar presence op die song. So unieke combo en ek dink dit het net so gewerk nou. Dit was kind of daai gevoel van toe skuif jy daai stoelietjie so terug en jy doen 'n mic drop en jy sê, "Wie is dit?" Ja, dit Gaan hy nou? voel ek so Simon Cowell. Toe sê ek, weet jy wat, ons het dit. Ons het dit. Ek meen al julle liedjies en goeders, die kreatiewe proses is seker ook altyd die lekkerste en as ou aan die einde dink waar alles begin het en hoe hy nou uiteindelik daar ook geëindig het en goed. Selfs ook maar met hierdie liedjie, was daar 'n punt wat julle ook geweet het hierdie een gaan werk? Ek dink nog steeds nie, ek dink die mens voel ooit so oor Ja, 'n song mens nie. weet nooit eintlik nie. Dit is die vreemdste ding dat mense net soms besluit, o ja, hierdie is die song wat ons gaan luister. Dis wat gebeur as 'n song hit of goed doen, is dit maar net mense besluit nou hulle like die song. So dis nie iets wat ons as kunstenaars kan beheer nie. Maar ek moet sê dis amazing dat ek voel mense verstaan wat ons wou doen met die liedjie en dat dit resonate met hulle. En van die boodskappe en die comments wat ons gekry het, is werklik waar dit maak dit vir ons 'n treffer, al was dit een persoon, maar dis so special om te sien mense is verlief op die song of huil op die lied of net dit beteken hulle kry hulle op 'n Maandagoggend bietjie aan die gang. Jy weet, daai tipe goed is wat dit special maak vir ons. So elke song wat ons uitsit en een persoon so kan raak, is 'n treffer. Dan is julle happy. Ja, Dan ons is julle happy. tevrede. Hoe lank is julle nou al in die gang? Want die tyd vlieg so vinnig. Dit voel soos nou die dag wat ons mekaar die eerste keer ontmoet het. Ja. Dit is mal. Ek dink ons is nou jaar 4, né? Ja, ons gaan nou vir 'n sterk jaar 4 in. Ja. Yes. Ja, jy is nou 19. Ja, ek So is toe in 19. graad 9 toe ek ja 15 was, het ons Sonneblom Wow, uitgesit. kan jy Ja. dit oor vertel? Ja, dit gaan vinnig. Maar dit is eintlik al ook langer, want voor Droomsindroom het ek en Kers maar gefokus om gereeld by die kerk op te tree, of by 'n restaurant vir 'n burger en chips. So ons het maar ons oefeninge Kerk en bars gekry. gedoen. Ja. En tot vandag toe kan jy jou elke nou en dan sal 'n ou julle ook daar sien, jy weet, dan Ja, is ou maar natuurlijk. weer terug en doen jou ding. Ja, ons is vandag. Julle het nou al, ek meen, julle het nou gesê julle wou met Bernice werk en so, is daar nog kunstenaars en nog moontlike collaborations waarna ou kan uitsien saam met julle? Ja, snaaks genoeg, ek dink ons het nou met Bernice gesels. Daar's iets wat ons nou beleef het. Ons het nou al saam met ekskuus, krap my keel so vroeg. Toe maar, dis vroeg. Ja, dis alright. Ons Jy het het sokker gekyk tot laat gisteraand. Ek het, ek het. Nee, ek het. En dit was very interesting results. Maar ja, ons het nou al saam met Zaan Sonnekus gecollab en saam met Van Pletzen gecollab, Spoegwolf gecollab, 'n baie artists al gecollab. Maar snaaks genoeg, hierdie is die eerste keer wat al multiple, jy weet, boodskappe inkom van mense wat sê, maar kan ons nog ietsie doen? Nice. So ek het vir ons het so 'n bietjie oor Bernice gesels en gesê ons moet dalk bietjie sit en nog so 'n paar songs skryf, kyk wat uitkom. So mens weet nooit, dalk weer met Bernice. Mens weet nooit waartoe dit gaan gaan nie, maar ja, ek dink vir nou ons wil graag nog so 'n bietjie so vyf Droomsindroom songs uitsit Dink voor die so. einde van die jaar. Net iets nog musiek maak, so dalk is daar iemand wat saam inspring. Laat daai studio werk. Ek sal julle toelaat om asseblief soveel as moontlik musiek te bring. Manne, dankie dat julle so vroeg vanmôre hier by ons ingepop het. Baie dankie. Altyd lekker. Dankie, man. En baie geluk met 'n great song. Baie dankie. Dis dan al waarvoor ons tyd het vanoggend, maar ons sien julle weer ruimskoots môreoggend hier by Goeiemôre, Good Morning. Vir my en die res van die span, mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie. Lekker dag.